kan wees. Want ons as mense soek altyd die oplossings op moeilike plekke met ingewikkelde toerusting, ingewikkelde maniere en stelsels, maar kyk net gou vir ons hierna. Die Oekraïense drone is nou besig om daar te vlieg. Hy is op soek, daar gaan die drone nou verby. Dis 'n optiese veseldrone wat verbygaan. Dan sien jy hier spring twee Russiese soldate uit die loopgraaf uit en hulle hardloop en hulle soek na hierdie optiese veeblikkie en hy knip hom met 'n skerp af. En kyk wat gebeur. Kadoem. In die oomblik toe daai optiese vesel gesny is, toe is die drone buite beheer en val hy. Nou dis bloot vir interessantheid dat ek hierdie ook vir julle nou gewys het. Dit was nogal vir my interessant dat 'n eenvoudige skertjie op die ou einde van die dag die lewens van 'n paar man waarskynlik gered het.